Nou, ons begin vanmorgen met hierdie reeks en dit gaan 'n 3 weke reeks wees. En ek behandel dit uit dit wat Paulus praat in Korintiërs wat hy skryf en hy sê hierdie goed, en dit is hoekom ons praat vanmorgen oor dinge met ewigheidswaarde. Hy sê hierdie goed is goed wat hou en dan noem hy dit, hy sê 3 goed en jy gaan die tekst vers ken, hy sê geloof, hoop en liefde, hierdie goed, is van ewigheidswaarde. En vanmorgen gaan ons kyk oor geloof. En ons kyk vanmorgen om te praat oor echte geloof. Nou, as jy een Bybel het, dan kan jy saam met my blaai na Romeine 10 vers 17. En hy sê daar so in die tekstversie, en dis die enigste tekstversie van vanmorgen, die ander gaan ek net vir julle so aanhaal, so as jy dit wil neerskryf, is jy baie welkom. Hy sê, die geloof is uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. Kan ek dit weer vir julle lees? Die geloof is dus uit die gehoor, en die gehoor is deur die woord van God. So ek wil vir jou uitnooi om saam met ons hierdie reis van 3 weke saam te stap, so dat jy kan hoor wat se goed ewigheidswaarde het. Nou ek wil vanmorgen begin met hierdie story wat ek gehoor het, maar ek glo dit is nie mense van hierdie gemeente, en ek hoop nie so nie, maar dit is nou mense wat op vakantie gegaan het, vriende, 3 vriende. En so het hulle op vakantie gegaan en van hier af New York toe en daar vir 2 weke so 'n bietjie vakantie gehou. Nou, almal van ons wil so graag so 'n bietjie vakantie daar hou, né? En daar in 'n hotel gebly en so die dorp, ag die stad en al hierdie goed gaan verken en aan die museum gaan bywoon en al die bakens van New York. En so het hulle besluit toe om op die laaste aand, voordat hulle Suid-Afrika toe terugkom, die stad rooi te gaan verf. So dis hulle in die strate in. En vroeg oggendure kom hulle toe terug by die hotel. Maar toe hulle by die hotel terugkom, toe is daar 'n kragonderbreking, en daar is nie krag nie, dus het die huise ook nie gewerk nie. Maar die probleem nou wat hy hierdie oukies het, is dat die kamer waarin hulle bly, op die 60ste vloer is. So is hulle nou moeg gekeier, maar hulle besluit toe, maar ons gaan nou maar opgaan, maar ons gaan dit vir ons gaan self gemakkeliker maak. So, ons deel die vloere op, 20-20-20. So, dis het hulle so plan gemaakt. Vir die eerste 20 vloere, vertel die eerste ou grappe. Dan die middelste 20 vloere, vertel die tweede ou spookstories. Ok, en dan die laaste 20 vloere vertel die laaste sad stories. En so het hulle begin te klim, en eerste 20 trappe het die eerste al die grappe wat hy aan kan dink het, hy vertel, en so het hulle lekker gesels, en toe hulle die 20 vloere klaar geklim het, begin hy die volgende 20 vloere, en die tweede ou begin nou al die spookstories wat hy kan aan dink en ken te vertel. En so by die laaste 20 vloere, toe hulle nou begin te klim, toe is daar 'n doodse stilte. En die derde ou vertel net nie sy sad stories nie. Maar hulle los het toe nou maar. En na 4.5 uur is hy geklim, toe hulle nou by die kamer kom.
besluit die ander twee ouwens, wat nou al die stories nou vertel het, die grappe en die spookstories, hulle gaan nou vir hierdie derde ou vraag, waarom het jy dan nou nie stories vertel nie? En hy sê vir hulle, jong, dit is eigenlijk nou maar baie slechte ding. Ek het nie geweet hoe om het vir julle te vertel nie. Maar laat ek maar nou vir julle sê, ek het vergeet om die sleutel by ontvangst te gevat het. Vanmorgen wil ek vir jou vraag. Dit is een baie hartseer story, as jy al die trappe gaan klim, al die vloere, en jy het nie die sleutel nie. So ek wil vanmorgen vir jou vraag, het jy die sleutel? Die sleutel wat ons moet hê, is, het ons die sleutel van een lewende geloof in God? En daarom gaan ons kyk vanmorgen oor wat, hoe om hierdie lewende geloof te kan hê en toe te pas in my eie lewe, want so baie keer is ons op een pad en ons het al die regte woorde en ons het al die regte antwoorde, maar daar is nooit die werklik ware connectie wat ons moet hê omtrent lewende geloof in ons lewens nie. En die eerste vraag wat ek vanmorgen vir jou wil vra, is, wat beteken dit, as ons praat, van lewende geloof? Jy sien, baie van ons, en selfs ek bid, en dan sê ons, Here, help my, in my ongeloof, help my in dit wat ek tekort kom, help my, sodat wat ek miskien mis, in my lewe, dit sal hê. Want ons allemaal word baie keer geconfronteer in die sin van dat ons geloof moet hê, want miskien het jy in hierdie week, hierdie ervaring gehad van waar jy een slechte loopje geloop het met jou werk, of met jou verhouding wat jy het, of een persoonlijke botsing in jou leven wat jy het. So kom ons dageliks in dinge in aanraking wat ons geloof moet hê. Maar kom ek begin eerder so om te sê, wat ek dink, wat ek nie wil vandag wil bedoel oor geloof hê, en dit is, ons het een algemene geloof rondom ons. Toe jy vanoggend hier gekom het, het jy geglo dat ons hier sal wees en alles reg sal wees. Jy glo vanmorgen dat terwyl jy op hierdie stoel waarop jy sit, het nie in mekaar sal val nie. Dit is 'n algemene geloof. Want anders as jy nie op die stoel gesit het nie. Maar dit is wat ek nie vanmorgen wil opraat. En baie keer het ons net 'n intellektuele geloof rondom God. Of baie keer sê ons maar, as ek net in die geloof my twee sal uitsit. So half of asof ons sê, jy weet, laat ons maar in die donker tas, en sal ons toch iets raak vat. Dis wat ons baie keer, en daar is seker waarheid in dit, maar dis nie wat ek vanmorgen met jou wil praat oor geloof heen. Maar wat ek vanmorgen met jou wil praat oor geloof, oor wat is 'n lewende geloof, wil ek het net saamvat. En het die sin nie ken. Dat geloof is 'n innerlijke, persoonlijke kennis. Daar bouw ek jou nou, want dit is, kan ek het weer vir jou sê? Geloof is 'n innerlijke, persoonlijke kennis. Wat jy sien, Paulus kom en dan skryf hy in 2 Timoteus 1 vers 12, en dan sê hy aan Timoteus, dat ek weet, ek ken
wat ik geloof. En mij heeft vertaling gezien. Nou, hoor. So met andere woorden, wat hij zegt is, dit wat ik weet, dit wat ik ken, daarom geloof ik. Nou sê die Bijbel voor ons, dat geloof komt door die gehoor, en gehoor komt van waar? By die woord van God. Dus kan ik het vir jou so verduidelik. Hoe meer ik van God in mijn leven ken, en hoe toelaat in mijn leven, hoe meer geloof zal ik hê. Want hoe meer ik gaan weet dat God voor mijn leven is, hoe meer gaan ik in mijn sekuriteit beweeg, want dat ik nu onzeker zal wees oor mijn geloof wat ik in God het, hier alweer eens geloof. Hoe meer ik ga weten dat God saam met mij een pad stap, want die Bijbel sê so, en ik hoor dit, hoe meer zal ik in vrymoedigheid loop om dit wat naar mijn kant te komen, wat so situaties of problemen naar mijn kant te komen, ik zal kan handle, want ik ken mijn God en ik weet wat ik in gloe. Maar die ding is, baie keer wil ons net in die donker tas, en ons denk, dit wat ik tas, en baie keer haal ons hasse uit in plaas van die rechte geloof van God. Dus hoe meer ik dan mijn kennis in God zal hee, en in Christus zal hee, dus beteken ik moet op een pad komen en op een plek komen dat ik mijzelf kan verrijk met een kennis van God, want hoe meer ik van God ontdek in mijn leven, hoe meer ga ik een standvastige leven gaan hee, en hoe meer geloof ga ik hee, en hoe meer ga ik kan opstaan die dingen om wat naar mijn kant te komen en kan praat, want het gaat niet dan net oor rondtasting nie, maar het gaat oor zekerheid wat ik heb, wat ik in een persoonlijke verhouding met die kennis heb wat ik in God heb. Hoor julle wat ik zeg? En daarom zal ik dan op een plek komen waar ik kan beginnen spreken die geloof. Want ik spreek dan niet uit die, vanuit die donkerte en van die onzekerheid, maar vanuit die ken wat ik ken. Dus het ek een basis van waaruit ik praat en van waaruit ik beweeg en van waaruit ik begin gaan. Dit is wat levende geloof is. Dat ik zal weet en ken, dat ik zal al God se bronne ken wat beschikbaar is in Jesus Christus. Want dan wanneer ik bij die nogmaal is, dan zal ik weet wat nogmaal voor mij betekent. Want alle gaves wat in Christus is, die sy dood, is daar voor ons tot beskikbaar gestel. En daarom zal ik aan sê, Heere, ik het niet, maar ik weet, want ik ken nie, hy het. En daarom zal ik aan weet, dat ik nu hoef, als een armzalige mens, hier op hierdie aarde te bewegen, want mijn geloof is dit van wat ik weet. En dit wat ik weet, is dat God groot is, en dat God liefdevol is, en dat voor mijn God voor mij zorg en voor mij beskerm. Dat is geloof. Maar die vraag is vanmorgen, hoe ontvang ons hierdie soort van geloof? Want jy sien, geloof is niet iets wat gegenereerd kan worden, opgewekt kan worden in mijn leven. Ons wil graag so baie het dit so doen, ons wil graag die rechte liedjies sing, ons wil so graag die rechte tekstverse memoriseer en quote in ons levens, en dan dink ons, as ons al hierdie goed doen, dat het zal gebeur. Halleluja! En dan gebeurt het niet. En dan wonen ons bij onszelf en sê ons, Heere, wat is fout met mij? Heere, waar het ek misgevat? Jy het misgevat. Wat jy sien, waar kom hierdie geloof vandaan? Hierdie geloof kom net op één plek in mijn leven, dat dit als een gave aan mij gegee is. Ik kan niks wat ik recht doen of goed doen of wonderlijk doen, dit kan ontvang nie. Maar net dier dat ik weet dat ik mijn hart en mijn leven oopmaak, dat Jesus Christus het mij als geskenk in mijn leven gee, en daarom sê, want die geloof kom die
leeuw. So hy kom na jou toe, hy is daar, en jy moet hom net vat as 'n geskenk, maar ons wil al hierdie wonderlike teelantijnkie goeikies doen in die kerk en in ons levens, en dink dat ons nog geloof gaan hê. Nee, dit is 'n eenvoudige story, dat ek dit net kan moet ontvang, sodra ek dit ontvang, en dit deel maak in my lewe, dan begin dit 'n effek in my lewe hê. Dis moet ek op 'n plek kom, waar ek sê, Here, ek ontvang die geloof, die lewende geloof, as 'n geskenk in my lewe. En het kom, deur dat ons het sal hoor. Dis moet ons altyd op 'n plek kom, dat ons die woord van God in ons lewens sal hoor. Dit moet 'n sentrale plek in my lewe wees. Ek hoor wat God vir my in hierdie situasie sê. Ek hoor wat God vir my sê oor my pad vorentoe. Ek hoor wat God vir my sê om te verander. Ek hoor om wat God vir my sê waar ek moet wat ook al doen. Maar ons hoor en ons hoor en ons hoor, maar ons beweeg nie. Ons hoor en ons hoor, maar in oor en ons verander nie. Ons hoor en ons hoor en ons hoor, maar daar gebeur niks in ons lewens nie. Want jy ontvang nie die geloof wat na jou kant toe kom nie. Dan die laaste vraag. Hoe groei ons in die geloof? Het is baie makkelijk. Hierdie soort van geloof groei, hoe meer ek die kennis van God in my lewe het, hoe meer ek God gaan leer ken in my lewe, hoe meer gaan geloof groei, hoe meer God se openbaring 'n realiteit in my lewe word, hoe meer gaan God in my die geloof in my lewe groei. So dit moet ons op 'n plek kom, waar ons kan sê, Here, laat ek groei, laat ek ontwikkel, maar hoe gebeur dit, en ek het nog so 'n paar minute hoor, in die eerste plek, dit groei, as ons dageliks, een, saam met Christus, tyd spandeer, wie van julle, het nog 'n dagelikse tyd, wat jy saam met Jesus tyd spandeer. Want jy weet, ons raak so besig met hierdie reesies in hierdie wêreld, dat ons nie meer tyd vir niks het nie. Ons het die tyd vir onsself nie, ons het die tyd vir ons families nie, en ons het die definitief ook baie keer die tyd vir God nie. Dis moet ons op 'n plek kom, waar ek net weer eens sal sê, Here, dat ek tyd met U sal spandeer. Dan tweedens, maak jou hart oop, teen ander mense gelowig is. Want weet jy hoekom? Want dit is daai die mense wat saam met jou in 'n geloofsgemeenskap soos hierdie 'n pad stap om ons aan te moedig om ander te gloei, om ander te glo en ander God te soek in ons lewens. Dis wat jy mense rondom jou nodig in dieselfde geloofsgemeenskap wat jou die hand vat en sê kom aan. Moenie opgee nie. Moenie tou opgee nie. You can do it, sal die Amerikaanse president sê, nee. Dan derdens, geloof groei, en dit is 'n baie belangrike een hier, geloof groei, as ek op 'n plek kom, waar ek risiko's vir God sal vat. Dit beteken, wanneer ek op 'n plek is, dat ek uit my comfort zone sal uitbeweeg, en iets vir God doen. En wanneer ek iets vir God doen, wat buiten my vermoë is, buiten my gemaksone is, en ek net daai stapie vat, en sê, Here, maar ek sal dit nou doen. Groei geloof. Maar daar sit nie meer ek in my eie krag, en my eie mooi vermoë, en omdat ek so oulik is nie, maar ek maak staat, op wat God vir my moet gee, om dit te kan doen. En dan laastens, hoe meer ek
praat oor my geloof, hoe meer sal geloof in my lewe groei. Wanneer laas het jy met iemand gaan praat in jou verhouding met Jesus Christus? Opgewonde vertel. Maar jy weet, ons is meer geneig om slegte goed, selfs van die kerk, vir ander mense te vertel. In plaas van, dat ons van God, jou verhouding, en jy sien, en dit is vir my baie keer, een baie hartseer ding, want as jy slegte goed net praat, en selfs van die kerk, en jy kan niks goed praat van jou eie verhouding nie, dan is daar nie een verhouding nie. En ek wil vanmorgen vir by jou afsluit, met die vraag, het jy die sleutel? Want dit sal een baie hartseer story wees, as jy op die 60ste verdieping kom, van jou lewensreis, en jy het nie die sleutel nie. En dit is wat nogmaal vanmorgen vir ons vertel. Die sleutel, Jesus Christus. Baie eenvoudige vraag vanmorgen aan jou. Het jy die sleutel of nie? As jy vanmorgen nie die sleutel het nie, wees eerlik genoeg met jouself. En staan saam met my en sê, Here, ek wil die sleutel hê. Leon, ek wil die sleutel hê. Want ek wil 'n lewende geloof in God hê. Vader, ek kom vanmorgen. En vir elkeen wat vanmorgen staan en erken, ek het net die sleutel nie. Ek soek die sleutel van 'n lewende geloof. Wil ek bid dat die Heilige Gees hulle sal oortuig en vertel van die sleutel. Here, dat Jesus Christus so 'n werklikheid in hulle lewens sal word, dat hulle die sleutel sal hê. Wil ek vir elkeen bid, Here, dat ons lewens so sal rig om 'n lewendige verhouding met iets te sal hee. En ek dank u daarvoor, in Jesus naam. Amen.